Welkom terug bij de oordenking. Ons is bezig met die lijdenstijd. En as jy vandag vir die eerste keer by ons inskakel, dis 'n oploop. Ons het woensdag begin met as woensdag die oploop na Paasfees, 40 dae na Paasfees toe. En ons ondersoek onsself bietjie, ons gedagtes, ons denken, al die type van goed, en sodat ons harte kan voorberei vir Paasfees. En ons lees vandag Deuteronomium 30 vers 19 tot 20. Het sê, kies die lewe sodat jy en jou nageslag kan lewe. Om die Here jou God lief te hê, hom te gehoorsaam en aan hom en om aan te hang. Nou my en jou keuses het elke dag effek oor hoe ons toekoms lyk. Keuses wat ons gister gemaak het, het effek op vandag en dit wat ons vandag maak op môre. So ons keuses is baie belangrik. Die hele lewe gaan oor keuses. Ek sê dit elke keer as ek iemand bel op hulle verjaarsdag en vra, "Werk jy vandag?" en hulle sê ja, dan sê ek, "Jong, die hele lewe gaan oor keuses," maar is werklik so. As student het ons seniors gehad wat elke dag vir ons gesê het, "Jy kan doen net wat jy wil, maar jy is nie vry van die reperkusies van dit wat jy besluit om te doen nie." En dis wat ek en jy moet kies. Ek en jy maak elke dag keuses. En ons gedagte is, selfs wanneer jy niks doen nie, is dit 'n keuse en dit lei of na die lewe of lei na die dood. Nou, ek weet dit klink melodramaties om te dink, "Joeg, daar is, ek het vandag net 'n bietjie gelê en TV kyk, ek het niks gedoen nie. Beteken dit nou ek gaan doodgaan?" Nee, maar daar's baie keuses wat ons maak, onwillekeurig of partykeer onbewustelik en wat ons eintlik bietjie meer moet oordink. Dit wat ons dink, goed wat ons sê, dit wat ons sien en dan gedagtes wat opkom. So vandag, 'n praktiese manier. Skryf miskien vandag, maak 2 kolomme op 'n papier en sê watter keuses lei na lewe en watter lei na dood en voeg die heel dag by. Lewe, dood, lewe, dood en aan die einde van die dag kyk bietjie, hoeveel van jou keuses het vir jou lewe gebring en hoeveel kon dood gebring het. En berouer, vra vir die Here vir nuwe lewe en laat daai lysie wat na die dood toe lei al hoe minder en al hoe korter word elke dag. En hierdie is iets wat 'n mens elke dag kan doen, weekliks kan doen. So kom ons gaan sit vandag en ons maak bietjie tyd en ons dink bietjie oor die keuses wat ons die afgelope 24 uur gemaak het of nog gaan maak. Kom ons bid. Here, dankie dat U in Deuteronomium 30 vir ons net weer kom uitwys en sê kies die lewe. Dis wat ek gekom het om vir julle te gee. Ek het my seun gegee sodat julle vol lewe kan, jy lewe in oorvloed en tog maak ons dan besluite wat na die dood toe lei, wat ons weer terugvat na ons ou lewe toe. Here, en ek wil bid vandag, geef ons die wysheid dat ons kan begin onderskei hier en sê, weet jy, daardie keuses om saam dit te doen of om daai te doen of om daai gedagte te aan te hou mee, dit bring dood. Dit bring hartseer, dit bring pyn. Mag ons wegstap van dit af en keuses maak wat na die lewe toe lei. Dankie dat U in so 'n eenvoudige teks ons harte weer kom vandag oopbreek, sodat Paasfees vir ons nog meer sinvol maak en U liefde so meer sigbaar vir ons is. Ons prys U in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Sterkte met daai lysie en jy het 'n keuse om die lysie te maak of nie. En dan kyk ons hoe werk dit uit en bid daaroor daagliks en sê, "Here, help my met die keuses wat ek maak." Sterkte, ons praat weer. Totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.